Ollie Terblanche was 'n professionele rugbyspeler, maar op die ouderdom van 25 kom sy rugbyloopbaan tragies tot 'n einde. Dit is asof my gees onrustig was. Toe hy na sy kar toe stap, toe was dit net 'n overwhelming gevoel van dis die laaste keer wat ek hom so gaan sien. Die hele gevoel van die wedstryd het my onrustig gemaak. Die skram het opbeweeg en gewoonlik wanneer 'n skram opbeweeg, pop almal se kop uit, maar vir een of ander rede het my kop aan die verkeerde kant beland. Met elke skram het ek altyd net getel hoe lank hy in die skram is en dit het nooit langer as 3 sekondes gehou nie. En daai dag toe trek ek al by 5. Ek het 'n knak gehoor, Nico, en net daar en dan het ek alles verloor. En hy het net agteroor geval. Dit was 'n groot geestelike battle. Ek dink toe ek daar in daai hospitaalbed lê en dit rehab begin nou, toe was dit daai sig van, nou kan ek nie my hande eers gebruik nie, ek kan nie my arms lig nie. En nou dink ek vir myself, hoe hou ek hierdie vrou by my? Hoe bly ek verloof aan haar? Ek wil staan. Ek wil loop. Ek wil vir haar veg. Wat vir my belangrik geword het, is natuurlik om die klein dinge te ervaar. Ek het hom. Kom my. En te sien hoe groot dit eintlik is. En ek dink baie mense kom nie agter hoe groot die klein dinge in die lewe is, soos om jou kind op te tel, of te kan staan en tande borsel, of jou skoene te kan aantrek. Nou wil ek nog verder gaan. Ek wil nie hier stop en stagneer nie. Ek wil nog aanhou veg. En ek wil nie opgee nie. En dis waar my hart nou is.